Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Gisternag het enkele donderbuie gesorg vir tussen 2 en 10 mm reën oor die noordoostelike dele van die land en vanmiddag was daar weer enkele storms te bespeur op ons satellietbeeld. Oor die westelike dele het 'n bolig trog deurbeweeg en gesorg vir reënbuie in die Wes-, Noord- en Oos-Kaap, terwyl dit baie warm was oor die verre noordelike dele van die land. Ons verwag veel koeler toestande môre, soos wat 'n hoogdrukstelsel inrig. Dit sal sorg vir bewolkte reënweer in KwaZulu-Natal en ook dele van Mpumalanga en Limpopo. Enkele donderbuie en warm toestande word steeds oor Gauteng en die westelike Bosveld verwag en die volgende paar dae raak al warmer oor die westelike dele van die land. In KwaZulu-Natal verwag ons maksimums onder 20 grade oor die binneland met 'n minimum van 13 in Pietermaritzburg en 'n maksimum van slegs 17. Reënbuie aanvanklik oor die oostelike dele van die Oos-Kaap en langs die kus. Graamsstad se maksimum 19 grade. Dit sal koud wees vandag oor die binneland van die Wes-Kaap met 'n minimum van 9 in Oudtshoorn en daarna word aangename dagtemperature verwag. Koel weer langs die Suid-Kaapse kus, bietjie warmer in Kaapstad met 'n maksimum van 22 en dit raak warm in Vredendal met 29 grade. Koue toestande oornag oor die westelike dele van die Noord-Kaap, 0 môreoggend in Sutherland, 7 grade in Carnarvon en Calvinia. Daarna verwag ons 'n sonnige dag met aangename temperature. 25 môre in Bloemfontein en Forest Smith, bietjie koeler in Zastron en daar's ook 'n groot verskil tussen maksimums tussen Bethlehem en Harry Smith. In Noordwes sal daar ook 'n groot verskil wees tussen temperature in die ooste en die weste, 35 grade in Rustenburg en 32 in Vryburg. Dis nog baie warm oor die westelike Bosveld, maar baie koeler toestande word in die Laagveld en teen die oostelike plateaurand verwag, waar daar ook 'n moontlikheid is vir ligte reën. Bewolkte weer oor die oostelike helfte van Mpumalanga sal met lae temperature gepaard gaan, maar dit sal steeds warm wees verder wes met 29 grade in Secunda. Ons verwag ook 'n warm gedeeltelik bewolkte dag in Gauteng met enkele donderbuie later. In Namibië sal dit warm bly oor die binneland, 32 grade in Keetmanshoop, gedeeltelik bewolkte toestande word langs die kus verwag, waar dit ook koeler sal wees en temperature weer na aan 40 oor die noordelike dele van Namibië. Ligte wind word môre oor die Vrystaat verwag, maar 'n taamlik sterk noordwestewind in Gauteng en suidwestewinde van so 25 km/h langs die KwaZulu-Natalse kus. Teen Dinsdag is die moontlikheid vir donderbuie ook groter oor die sentrale en westelike binneland en ons verwag noemenswaardige reënhoeveelhede oor die noordelike gebiede van Suid-Afrika teen Woensdag. Dis al vir eers vanaf die Weersentrum. Geniet die week wat voorlê.